Dr. Eugene Kemp, ons shrink, hy vat die lewe se waarhede mooi vas. Vandag net nooit tevrede. Ek word net so bewus in my eie lewe van hoe maklike mens onvergenoegd kan bly, net nooit tevrede nie. En dis 'n tyd van die jaar waar 'n ou nou kan begin afwen en lekker vooruitsigte het van miskien vakansie en Kersfees en alles wat daarmee saamgaan. Maar is toch asof 'n mens baie keer net sukkel om opgewonde te wees, asof 'n ou amper toegegooi word onder al die negatiewe gebeure, die negatiewe nuus, miskien ook die uitdagende omstandighede waarbinne 'n mens jouself kan bevind op hierdie stadium. Annelie Bote skryf op so 'n besonderse manier hieroor. Sy sê, maar as daar een ding is wat weer eens vir my dik onderstreep is op die reis, is dat vryheid 'n konsep is wat verromantiseer word. Die mens is nou maar eenmaal 'n wese van versigtiging. As hy 'n goeie werk het, is hy nie lus vir werk toe gaan nie. Of die huwelik draai in die skuil, want iemand soek sy vryheid. Almal wil die lotto wen om te ontsnap van die geldketting om sy enkels. As hy 'n stewige huis het, lyk dit so begeerlik om 'n hermiet lewe in 'n houthuis in die Alpe te lei en bokmelk kaas te maak wat hy by die village mark van die hand sit. En as ek so lees wat sy skryf, dan dink ek aan Israel, aan volksgenote en ek self, altyd besig om iets beters, soos die altyd ontwykbare skoenlapper te jaag. Dis asof iets hier binne in ons onvergenoegd is. En dan verstaan ek iets van, dat Paulus skryf, ons het nodig om te leer om vergenoegd te wees, om dankbaar te wees, vergenoeg, dis wat genoeg vergenoegd eintlik maar beteken. Baie filosowe meen dat as 'n mens chirurgies begeerte, desire, kon uitsny, die mens baie gelukkiger sou wees. En dat jy sit met media en advertensiewese wat mens die heel tyd wil herinner aan die nog nie, dit wat jy nog nie het nie. Hulle laat jou nooit bewus word van wat jy reeds het, die baie wat jy reeds het nie. En dan is daar hierdie hinkering en jy moet dit kry, anders is daar iets onvervuld in jou. Ek wil dink dat die teenpool vir onvergenoegdheid en nooit tevrede dankbaarheid is. Ek dink dis hoekom die Bybel ook praat van wees in alles dankbaar. Dit is amper asof dankbaarheid dit omvergooi, daardie vir onvergenoegdheid. En miskien sulke 5 minuut glewe te skep, waar mens net tot stilstand kom en reflekteer op dit waarvoor 'n mens dankbaar kan wees en dan hierdie diewe van nie het nie op die ashoop te kan uitgooi. Ek glo dat jy nou dink, ja, maar ek weet nie wat jy alles deurgaan en wat jy nie het nie en wat jou behoefte is nie. Maar die feit dat jy vir my kan luister, sê vir my, jy het nog steeds die gawe van die lewe en dit is genoeg. En rondom dit is God in daardie lewe toch betrokke. Hierdie gedeelte kan jy weer lees op my Facebookbladsy, Eugene Kemp en Hakie Schrenk. Kan ook vir my skryf by eugenekemp@me.com 082-37-23494.